Lieve Gerda. Dis Oram. Hoe gaan dit? Ek wou net gauw weer hallo sê. Ek maak regtig grawe vol geld. Wat dink jy is in die mynere een sandput? Geef my daai skopgraf. Wat so? Ek het al die trolle ontvries. En so word ons dapper koning. My baas bevorder my aanhouding. Jou en die hoed. Skoort, Oram. Uit is jy. Wat is dit? Die een wat my niggie red, mag daarna met haar trou. Ek sal alles doen wat ek enigszins kan. Ek sal 'n weermag by mekaar kry en die prinses red. Dis so maklik soos dit. Regtig, ooms. Ons twee gaan nou in die kasteel. Sal ons twee armdruk daarvoor. Wat as hy ons hulp nodig het? Ek is 'n meester in die myn beklein kunstie. Ek het 'n genadeloose uisterfeis. Dit was 'n aanslag. Stil! My kastige geweer mag het weggehardloop. Die sneeukoningin is agter Orman. Hy gaan vir ons by die swart kraans wag. Vriende vries tot hulle allemaal ijsstandbeelde is! Wow.